Môre julle. Ek sit hier in my Japon, dis 'n Saterdagoggend, dis nog lekker vroeg. En ek wil met julle deel iets wat die Here ver oggend met my gedeel het. So ja, my YouTube channel is all about healthy body, soul and mind en ons praat baie oor gesondheid, oefen en eet, maar ek wil ver oggend met julle deel hoe hou ons ons gedagtes positief en ons lewe positief ultimately. Okay, so kyk vir oggend kosbare tyd saam met die Here spandeer in sy teenwoordigheid en hy wys toe vir my dat wanneer ons kan leer om ons gedagtes te fokus kan ons ook in ons stel ons gedagtes positief in dan sink dit in in ons harte in en die woord van God sê soos wat 'n man in sy hart bedink so is hy so dit is basies die oorsprong van lewe is jou hart en wat in jou hart aangaan jou hart en jou gedagtes word een. So ek het eendag 'n baie awesome YouTube video gekyk waar hulle sê dat jou hart is ag jou gedagtes is waar jy jou verbeelding gebruik om ehm um, dinge uit te dink en te, te visualiseer en dan jou hart wanneer dit dan insink in jou hart in is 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 jou hart soos hierdie bron van krag wat lewe gee aan dit en dit word dan deel van jou lewe. OK, en dan sê die woord van God ook dat die mond van die regverdige is 'n fontein van lewe. En ook wat die hart van vol es loop die mond van oor. So die siklus werk so. Wat in jou verbeelding aangaan en wat in jou gedagtes aangaan, manifesteer ultimately in jou hart en dit kom dan by jou mond uit en dit is so 'n fontein van lewe wat dan lewe gee in jou lewe en wat alles in jou lewe aangaan. OK, so met ander woorde as jou gedagtes vol negativiteit is en dit word deel van jou hart en dit kom by jou mond uit, wat gaan dan in jou lewe manifesteer? Maar dit is nie wat die Here vir my gewys het nie. Wat die Here vir oggend vir my gewys het is hoe hoe ek of enige iemand wat in 'n positive mindset is in 'n woestyn staan en ek sien hoe staan ek in 'n woestyn en uit my uit my mond uit. So dit, maar alles begin, dit begin by my mind. Dit gaan af in my hart in en uit my hart uit kom dan hierdie lewe wat by my mond uitkom. En dit is soos 'n poel water wat reg rondom my lê. En hierdie uit hierdie water uit begin dan begin dan groenigheid uitsprei en hierdie groenigheid word bome wat vrugte dra. En en ek besef dat hierdie is <laughs> ons wil altyd baieker dinge soos ek wit of swart maak verstaan dit moet of een wy of 'n ander wy wees verstaan so ek sal ehm um, om te sê dat die wêreld glo in the law of attraction en Christene glo net dat oké okay, God seën ons God ehm um, voorsien vir ons en dit is absoluut die waarheid God seën ons en hy voorsien vir ons maar hy het 'n oneindige bron van krag binne in ons ges gesit en ons op 'n manier saamgestel wat beyond human comprehension is en baie mense wat nie noodwendig Christene is nie, besef hierdie konsep waar jy lewe spreek en dit wat in jou hart aangaan en in jou gedagtes aangaan word 'n fontein van lewe binne in jou en die woord van God sê dit. So ek wil julle vandag aanmoedig en sê begin Fokus en begin bewus raak van wat in jou gedagtes aangaan. Jy kan nie as 'n Christen rondloop met negativiteit, en hartseer en wroeging en onvergifnis die hele tyd in jou hart nie. Wat gaan dan in jou lewe manifesteer? So as jy begin dink aan positiwiteit en en dit wat jy in lewe, dinge wat lewe is in jou lewe en jou happy maak en en dit word deel van jou hart en dit kom by jou mond uit en lewe kom by jou mond uit dan gaan hierdie dinge begin in jou lewe manifesteer. Dit is soos 'n fontein van lewe, water strome wat by jou mond uitkom en dit gee lewe reg rondom alles aan jou. Jou finansies val in plek, jou verhoudings val in plek want dit kry water. Jou jou finansies kry water en dan kan dit groei. Jou verhoudings kry water dan kan dit groei. Jou kinders se lewe, dis dan as jy lewe spreek oor jou kinders en um, <laughs> in goedheid dan kan hulle groei in in 'n positive environment en en dinge kan positief wees maar as jy heeldag vloek en skel en negatief is oor die land en oor die kinders se toekoms en alles wat gaan dan wat gaan dan gebeur so so ek moedig julle aan spreek lewe spreek waarheid en laat alles rondom jou lewe wees so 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 'n fontein en laat dinge uitbrei laat daar vrug uitbrei oké okay prakties hoe doen ek dit? Ehm um, weer eens, ek glo dat daar is ins, dinge is nie altyd net one way or another nie. Daar is baie keer ehm um, waarhede wat mens van sekere elemente kan vat, soos bijvoorbeeld meditasie. Uh dit is 'n om te sê dit is dis 'n wêreldse konsep of 'n nie-christelike konsep nie, nie teenoor bid wat dan nou wel 'n christelike konsep is. Ehm um, meditasie is basies net wanneer jy stil raak en bewus raak van ehm um, die bevis raak van jou asemhaling. Jy asem in, asem uit. Asem in. En jy fokus net op jou asemhaling die hele tyd en en so begin jou gedagtes skoon raak. Nou bid is wanneer jy met God praat of konsentreer op God. En ek wil met julle deel die die heilige naam van God is Javé soos wat dit oorspronklik in Hebreeus uitgespreek word toe God die eerste keer aan Moses verskyn het, het hy vir hom gesê ek is en hy het vir hom gesê Jahwe en as jy dit uitspreek, reg uitspreek en dan sal jy agterkom dat dit basies twee lettergrepe waar die uh dis YHWA en die YH deel is ja as jy in asem sê ja en uit we ja jawe ehm um, so en dis eintlik dis ba, baie meer natuurlik as net 'n woord dis ja wé. Wat sê dit dit is dis dis eintlik meer hoe God se naam heilig is en uitgespreek word. Dit is in in asem. Awesome, ja, en uit asem awesome wé. En wanneer ek bid of mediteer, as jy wil, whatever would you choose, sal sal ek stil sit en konsentreer op hierdie heilige naam van God. So waar as ehm um, Mense wat nie Christene is nie, sal mediteer met uh frases of uh, spesifieke gedagtes wat hulle die hele tyd deur hulle gedagtes spoel. Ek kies om te fokus op die naam van God en wanneer ek dit doen, raak ek bewus van sy lewe wat in gaan deur my neusgate, my longe en my gedagtes en alles vul my hele wese, want dit is dit is hoe naby God aan my is. Hy is nie 'n oom in die lig nie, hy is oral en in alles en hy's in my hart en in my gedagtes en dit ek moet sê na nou, so as ek dit vir so 5 minute begin doen dan begin my gedagtes skoon raak van die klatter van die wêreld en ek raak net bewus van God se teenwoordigheid en ehm um, veral dan en dan om nog so ekstra 5 minute net te sit is is dit is dan wanneer God se teenwoordigheid vir my werklik raak en ek begin hierdie revelations skryf van hom af en dit is nou wat ek met julle deel is raakstil fokus op God en fokus op positiwiteit want dit is wanneer jy jou gedagtes dan skoon raak wat jy kan begin dink aan wat jy eerder in jou gedagtes wil hê verstaan so ek sal ek sal sê na so 5 minute van meditasie waar ek net fokus op um, my asemhaling awesome en die naam van God in en uit asem awesome, ehm um, raak my gedagtes skoon en dan kan ek besef oké okay, ek wil lewe spreek ek wil iemand weer is wat lewe spreek soos wat ek nou hierdie woord met julle deel dis woorde van lewe wat iemand se lewe gaan verander want as jy begin begin met jou gedagtes en 'n positiewe mindset kweek en dit sink in na jou hart toe en dit kom by jou mond uit gaan lewe en ehm um, die opbrengs van lewe jou hele lewe oorvat